Nou, het ons maandagoggend se begin. A hearty good morning on InfoStream Namibia. In Afrikaans sal dit wees 'n hartlike goeiemôre van InfoStream Namibia. Yeah, to you and the rest of the world. Aan jou en aan die res van die wêreld. Heeltemal reg. Wat dis 'n pragtige diens wat ons vandag het. Ja. Ons vertaal direk. Ja. So jy gesels in Engels en ek sal dit direk in Afrikaans vertaal. Okay. Weet jy What's okay in Afrikaans? Okay. Okay. Ja, goed so. Daar is 'n beter Afrikaanse woord. Goed so. Ek weet nie of dit okay is nie, maar ja, as dit okay is met jou, dan is dit goed met my. Ja, dis 'n pragtige 27ste Februarie. Yes, tomorrow is the end of the month, believe it or not. Ja, ons het daar 'n briek aangedraai vanoggend. Besluit ons gaan later begin uitsaai om te kyk of ons die maand so 'n bietjie langer kan maak vir dit werk. Dit is wat dit is. Ons is die einde van die maand. Ja. Yes. Ja. Pierre Soden en Ansie sê dit is sopnat in Walvis Bay. Wel, ek hoop julle kan vir ons bietjie reën stuur. Blitse en donder weer nog. Is dit neem vir ons foto's. Neem 'n videoetjie dat ons dit kan opsit. Die groot opskrifte vandag in vandag se koerante sê maar net skade Ja. as die reën wegbly. Nou verskillende vlakke, ons sal nou daarna kyk. So almal se oë is gefokus op die hemele. Ja. Ek moet sê vandag maandag is eintlik 'n snaakse oggend in Windhoek. Okay. Dis winderig. Die wolkies is nie regtig reënwolke nie. En ek weet nie of hierdie wind regtig wind weer is nie. Maar dit is baie winderig vandag. Dit is so snaakse wind in Windhoek Ja. vandag. Dit voel asof hy half uit die ooste uitkom, maar hy's nie koud nie. Hy's Ja. net so bo die normale temperatuur. Hy voel so bietjie warm. Ja, maar dis so, maar ek het vanoggend 'n onderbaadjie aangehad. Ja. Toe ek by die huis uitstap, toe dink ek wil net vir die wis en die onwis van daar was effens van 'n knyp soos wat Kaufeee nou sê. Effens van 'n knyp in die lug gewees, maar dit nie koue wind nie. Ja. En soos wat hy nou hier waai, hier kom hy hier van agteraf deur, kan 'n mens voel hy's koel, en dan die snaakse bewolkte weer wat ons eintlik het. Alhoewel die wind lyk nie of dit vir ons gaan reën bring nie, maar daar is kenners daar buitekant wat vir ons meer kan vertel en wat vir ons kan sê wat gaan aan. Absolutely. Hierdie weerkenners. Ek het Ja. I sent you the link of windy.com where you can see the satellite picture. Now, obviously, with that cyclone Freddy, that cyclone has now made complete landfall in terms of Mozambique and Is dit? basically going over to Harare. Okay. Nou, die vraag wat ek vra, daar is wolkies nou basies van die hele, vat ons nou maar van Gobabes af onder Windhoek deur Ja. oor na sien ons maar die onderkant van Walvis Bay en dan oor daai hele gedeelte tussen Walvis Bay en Luderitz. Ja. Now, we need a weather expert at some stage because the question that I have is these cyclones that come from the eastern side of Africa. Ja. Suig daai siklone ons vog uit die land uit Of en bring dit later terug of bring hulle dit eers in en word dit ooit uitgesuig? I don't know. Are these cyclones good for Namibia when it comes to rain? Ja, ek sal nie weet nie. Ek het nou nie daai kennis nie, maar as daar van julle is wat weet hoe dit werk, asseblief gesels saam op hierdie pragtige maandagoggend. Ja. Nou ja, ek sê dit is 'n pragtige oggend. Elke dag as ons saam met julle so 'n bietjie inligting en nuus kan deel, is dit altyd wonderlik. En baie dankie vir die van julle wat saamgesels het verlede week. Pierre Soden vra, ek het dit vanoggend aan Dirk genoem, Pierre. Ek is nie seker of ons 'n forum is om daaroor te wil praat nie, want InfoStream Namibia is primêr 'n forum, 'n platform om Namibiese mense te bevorder en om Namibiese privaat besigheid, sake, besighede, ekonomie te bevorder. Dit is hoekom ons eintlik as Sprus uit negatiewe dinge wil wegbly. Ons is nie 'n sensasie gedrewe aangeleentheid nie. Ons bly ook, soos julle weet, eintlik redelik baie laag op die hele politieke front en natuurlik glad nie oor wat noem jy dit, religion and those kind of things.
So ek hoor wat jou kommentaar hierso is, Peri. Wat sê julle van die petrolstasie eienaar in Rundu wat die mense slaan vir geld leen? Lyk my elke hou is 'n paar rand. I don't know if I want to discuss this because I'm really a bit upset about that. Dit het op sosiale media deurgekom, Dirk. Ek dink jy het dit gesien nie. Nee, ek het nie gesien nie, maar jy het vanoggend net genoem. Ek het dit gesien. Ek het nie elke video gesien nie. Ek het een video gesien en toe dit sien toe sit ek dit alles af. Because it was so disturbing to me that us as a humanity in the year 2023 can resort to this kind of thing. I personally am totally against the mishandling of any human being. Ja, en ek weet wat voorheen met ons in skole gebeur het. Ek weet dit alles. Dit maak my nie 'n man omdat ek in standaard 6 deur die skool gebliksem is nie. Because it had a psychological effect on me. Sure, and I am sorry to say that it absolutely disgusts me that this kind of thing is happening. Ja, ek hoor wat jy sê. Nafs. Ek hoor wat jy sê en ek stem saam met jou. Enige vorm van mishandeling, aanranding. Jy weet, daar is ouers wat hulle kinders 'n pak slaag gee. Maar dan is daar ouers en daar is mans en vrouens wat kinders aanrand. Met die opset om soort van dit gaan nie net oor regstelling, dit gaan om kwaad te doen. Jy weet en ek stem saam met jou. Dit gebeur in restaurante, dit gebeur in kroë, dit gebeur in huise. Ja. En ek stem saam met jou. Die sosiale media is die platform wat daaroor gesels. Ek dink kom ons neem kennis van die goed en ons gaan aan met ander nuus, ander positiewe goed. Ja. En ons praat oor sake wat almal raak. Jy weet, ons praat oor die reën, ons praat oor brandstofpryse, en so meer en ons gesels graag saam met julle. Maar Piri, dat mense dit nie kan goed praat nie, is so. Maar soos ek sê, as sosiale media die forum geword het, jy weet, vir naamsbeswadering en stories wat sensasie wek, dan is sosiale media dit. Mense wonder partykeer of mense nie maar jou Facebook bladsy moet toemaak nie. Jy weet, dis asof mense dit dop hou om te kyk of daar nie iets slegs gesê word. Yeah, exactly. It's this whole sensation thing. Ja. No. Okay. Goed. Maar dan petrolpryse gaan op. Wie's nog vanoggend is nog net Pere wat vanoggend. Dis maandagooggend, almal is stadig vanoggend. Ja, tot die internet is stadig. Ja. Ek het dit ook gesien. Ek het gesien, maar hier by my lyk dit daarom okay vir die oomblik. Okay. Petrolpryse gaan op. Wat se nuus het jy oor die Die petrolpryse? Duitse koerant sê vandag, en hier staan ons op die einde van Februarie. Hulle sê in Duits die petrolpryse gaan nou in Maart maand. Dis die 1 Maart, nee. Hulle sê net Maart maand. Die 1 maand. Jy's heeltemal reg. Dit is dan oormôre voor middernag gaan die pryse met die dieselpryse bly dieselfde. Korrek. Maar die petrolpryse gaan met $1.50 op. Ja. So by Walvisbaai gaan 'n liter jou nou amper $20 kos. $19.78. Ja, 78 sent. So amper $20 vir 'n liter brandstof. Ja. En ek het verneem of verder in die artikel staan daar dat moet nou nie so gerus wees nie. Dit is dalk nie die enigste verhoging wat kom nie. Want daar staan die ministerie maan egter dat daar moeilike tye wat voorlê. Ja. Die internasionale betrekkinge en die ekonomie ly baie swaar en kry swaar, veral onder die voortdurende oorlog tussen Rusland en die Oekraïne en al die lande of moondhede wat daarbey betrokke is. Ja. So en ons as Namibië is maar 'n klein landjie, so klein soos 'n klein aanhangseltjie. En 'n klomp groot lande swaai ons rond links en regs. Ons is natuurlik bewus dat ons uitsaai vanoggend ook geaffekteer word deur die internetspoed. Ja, ek sien dit op hierdie stadium. En dit sukkel maar by my ook hierso. Ja. Lyk my die internet oor die algemeen. Jy weet, ons het nou 2 verskillende verskaffers nou vandag al probeer. Ja. En al twee is ewe stadig. So ons vra by voorbaat om verskoning
dat die uitsending in ons uplink spoed vandag is nie wat dit moet wees nie. Aan al twee die verskaffers se kante het ons nou ons bes probeer op hierdie maandagoggend. Daar raak hy nou weer groen, Daar's dalk dit, het ja. hy nou weer. Kry ons nou weer 'n bietjie hoop, bietjie lewe. Gepraat oor die natuurlik ons praat nou oor die petrolpryse Ja. en die moeilike tye wat voorlê. Ons moet ook natuurlik verstaan dat ons geldwaarde, soos die rand ook, op hierdie stadium baie verswak het teen die Amerikaanse dollar. Yes. En dit het 'n groot invloed op die totale ekonomie. Ek kon my oë nie glo weer eens die afgelope naweek oor hoe geweldig kospryse die hoogte ingeskiet het. Ja. Jy weet, dit oor die algemeen. So as brandstofpryse opgaan, dan gaan kospryse op. Ek wonder net of mense se salarisse aangepas word. Dien ooreenkomstig, ek twyfel. Wel, kom dit nie altyd weer terug na die besigheidseienaar nie. Ja, Raak dit dit nie is, maar net moeiliker vir die besigheidseienaars nie. dis 'n moeilike situasie, jy weet. As die ekonomie hier is dan, Ja. en jou staflede is hier en die ekonomie verander hier, Ja. maar jy moet nou jou staflede se salarisse aanpas, maar jy kan nie vinnig genoeg jou pryse opstoot en meer geld maak om dit te doen nie. Dan raak dit mos nou 'n balancing act. Nee, verseker. In ons industrie is dit dieselfde. Jy weet, ons kan nie elke week of elke maand ons advertensietariewe aanpas nie. Heeltemal reg. Jy weet, want dis nie vinnig genoeg of dit kan nie vinnig genoeg wees vir die eienaars of die mense wat by ons adverteer en reklameer Ja. om weer hulle pryse aan te pas en te sê wel ons kan dit bekostig want ons het dit die kant toe aangepas. Dis reg. Dit werk nie so. Dis reg. Dit is 'n bietjie van 'n balanssituasie. Kom ons vat gou 'n breek en dan kyk ons dan nog van die ander hoogtepunte in die koerante vandag. Ons sal nou terug wees by julle. Goed, maandagoggend, ons Ja. is terug 27ste Februarie. Ja, ons spook vanoggend met die internet. Ons hoop julle sal dit saam met ons verduur. Ja. En ons weet nie watter een is die beste op hierdie stadium nie. Albei die verskaffers sukkel maar vanoggend. Okay, goed. Ek is nou in op my selfoon hierso omdat dit net te stadig is op die laptop. So ek gaan nou nie, I'm not going to answer on every comment, but I'll definitely be able to try and read it. We'll obviously keep on trying. Josie Becker is ook op die Môre, show. Josie. Hy sê julle is vir my bietjie streng vanoggend. Het ongelukkig nou eers kon aansluit net dat julle kennis dra julle se uitsending kom en gaan. Dankie schön Josie, we are aware of that. Lisel Kotse sê wag seker eers vir 'n increase tyd. Ja. Wessel Mostert sê ons moet 'n ander connection maak. Ons het nou al 2 connections. Wessel, ons sukkel vanoggend. Ons Ja. sukkel vanoggend, maar ons probeer ons bes. Ja. Pierre Souden sê RSA ook nou op die gryslys, voorsien niks goeds vir ons as buurstaat nie. Ja. En Wynand Riet sê om nou 4.5 te ry is nie maklik nie. Ja, julle manne met die Land Cruisers. Julle wil mos. Ja, ek wonder nogal. Jy weet, hoe raak dit die ouens? Alhoewel soos ek sê nou die dieselprys lyk my bly dieselfde want die brandstof gaan op. Yes. En mens weet nou nie. Wag nou in spanning om te kyk wanneer kom die volgende verhoging want die ministerie sê moet nou nie te rustig wees oor hierdie verhoging nie. Daar kom weer een. Ja. Goed, kom ons kyk gou na van die ander hoofopskrifte vandag. Ons het gepraat oor die skade. Dreig as die reën wegbly. Die reëntoestande oor die volgende 2 weke in Namibië sal natuurlik 'n deurslaggewende faktor wees wat die ekonomie aanbetref. Akkerbouers in die land sê dat reën op hierdie stadium nou baie dringend nodig is binne die volgende week 2 weke. Dit is een ding. Die Akkerbouraad sê hulle is bekommerd oor dat die reën so lank weggebly het. Nou julle sal onthou verlede jaar was alle vooruitsigte geweest dat ons 'n buitengewone goeie reënjaar gaan hê, die einde van die jaar en die begin van die jaar. Okay. Nou ons raak nou 2 dae weg, raak ons nou aan Maart. En daar is nog in sekere situasies van die mielieprodukte en produsente sê ons het nog nie genoeg reën gehad nie. Is dit 'n kwessie van maak of breek? En
as jy kyk na wat die ouens hier skryf, is daar ouens wat sê die sake lyk baie sleg op hierdie stadium, ook vir die mango boere. Wow. So dit is regtig waar 'n kwessie van die mense is bekommerd, baie bekommerd. Veral daar ook in die Oceana reeks op hierdie stadium is daar gaan daar kwaai verliese wees en is daar dalk kwaai verliese wat die mango gewasse aanbetref. Ja. So ons dink en die ander ding Kaufee, ons het verlede week daaroor gepraat van ons damme het nog geen water gekry nie. Ek dink Von Bach is een van die damme wat nog geen invloed gehad het. The thing is with Von Bach Dam, it's got a very small dedicated, what do you call it, catchment area. Ja, opvangsarea. Ja. Dit moet baie reën daar in die Midgard area vir daai water om deur te vloei deur na Von Bach toe. So die akkerbouers, oor die algemeen net so om op te som, volgende 2 weke is dringende reën nodig vir in die akkerbougebied. So dit is maar net een van die goed wat op die voorblad is. Ander interessante nuus is dat die Toerisme Expo hierdie jaar gaan vroeër wees en die Expo gaan regtig waar alle moeite doen om internasionale betrekkinge te verstewig met Namibië. Dit is wonderlik. Vanjaar bied dit ook skakelkonferensie geleenthede in toerisme en ons kyk gou die datum vir die Toerisme Expo gaan wees 26 tot 28 April. Wat vroeër. So dis sommer om die draai. Dis 'n kwessie van 'n maand en 'n half weg. 26 tot 28 April en dit gaan by die Windhoek Buiteklub aangebied word. Aha. Hierdie jaar. So lyk my nie weer by SKW nie. Yes. By Windhoek Buiteklub. En ek gaan tog kyk of ons vir Michelle Leroux in die hande kan kry en met haar gesels oor die expo hierdie jaar. So ek is baie opgewonde. Kom ons poog om dalk InfoStream daar te kry. Ons will work very hard at it. Ja. No? Goed, Kaufee, wat I've got a very interesting story here which is developed basically over the weekend. I'm going back to Friday evening. And quite often one tends to forget about the Namibian Scientific Society. On Friday evening, the astrophysician, astroscientist, Professor Dr. Heino Falke, by invite of the Namibian Scientific Association, came over to Namibia and he gave a presentation, which from what I understand was free of charge. You could go and do, about black holes. You know black holes in the universe, black holes? Yeah. Okay, now, I don't know if you can remember, Dr. Falke and his team managed to take the first photograph in 2019 of a black hole. I don't know if you can remember, it was like an orange circle. It was, and that made was a scientific breakthrough. Yeah. And this happened, the photo was taken in 2019. He gave a speech. This photo is called the donut, okay? And that was taken with a whole bunch of teams out of Mexico, Arizona, Chile, Spain, Hawaii, the Southern Pole, and all that kind of stuff. And now instruments are to be put up at the Gamsberg, and I'm not too sure, the Gamsberg is in the Kommershoogland, ook genoemd Gamsberg, in Duits der Gamsberg. Dit is die berg wat so plat is. Ja. Nee, jy ry daar deur die Kommershoogland, dan ewe skielik sien jy hierdie hoë berg wat so plat is bo. En die volgende goal is that he would like to make an entire film about black holes. Okay. And obviously, they'll take that information now also out of Namibia, and of course, it is they're going to take it directly out of our Milky Way system. So interesting, love it, absolutely love it. Well done. Ja, ek dink gaan Namibië weer 'n bietjie op die kaart plaas, vir 'n tydjie. Ja, dis wonderlik. Van die expo na Fly Namibia toe, die lugrederye, hulle woeker en hulle woel onder mekaar, maar Fly Namibia het die besware teruggetrek. Hulle het 'n teenreaksie geloods teenoor Fly Etosha. En hulle het besluit om daardie besware terug te trek. Hulle sê dat op hierdie stadium is dit 'n kwessie van die vervoerkommissie van Namibië
moet nou self besluit oor die aansoeke van Fly Etosha. Hulle sê daar is standaard prosedures wat gevolg moet word en die prosedures moet nou hulle gang gaan. So Fly Namibia het hulle besware teruggetrek teen Fly Etosha. En dis die registrasie van Fly Etosha. En ek sê mos altyd daar's baie plek vir ons almal onder die son. Ja, natuurlijk. Dis nie 'n kwessie van net die een lugredery of die ander een en die Namibië kry al klaar swaar genoeg wat die lugrederye aanbetref en wat dienste aanbetref. It's always, you know what kind of feeling I get, Dirk, is that when it comes to Namibian aviation, especially the bigger airlines, the big operators, it's like they go to a point where everything crumbles, dit stort in duie. Ja, ja. Dan begin ene weer en dan die volgende oomblik is daar tweede en derde, dan word alles weer opgebou. You know, shouldn't it be considered Ander buurstade, dit is tog belangrik, maar my gevoel is daar is ander lugrederye wat alreeds baie goed doen. Dis En reg. hulle ken die bedryf, hulle weet hoe dit werk. Hulle het kleiner vliegtye, dit word alreeds onderhou. Ja. En dat hulle die dienste vir ons aanbied in Namibië. Jy weet, ek weet nie of privaat rederye in Namibië dit regtig waar of 'n tweede of 'n derde een dit regtig waar die saak regverdig nie, maar mense hoop net dat indien hulle begin dit 'n goeie begin sal wees en dat hulle sal aanhou met die dienslewering. Yes. Want dis tog die belangrikste van alles. Yes. Goed, Kaufeee nog. Wat Op die oomblik sukkel dit hierso met ons download spoed, so we are sorry if we can't answer your questions directly. We are currently doing this from a cell phone. Let me just have a look here. Lizelle Kotse sê, ek het gesê 2 petrolstasies nie vanoggend petrol gehad nie. Is dit Wag so? seker eers vir die petrol increase se tyd voor beskikbaar is. Dis interessant. Dit is 'n interessante storie. Dis baie interessant. We've always been wondering, Dis baie a interessant. day or two before the petrol price increases, all of a sudden there's certain petrol stations that Dis now baie don't interessant. have petrol. Ja. Because they'll say a day or two before, oh nee, dit Ons is het nie nie brandstof. afgelewer Ja. nie en dis hier te lank en hier te kort. Meantime is die tanks dalk nog they're halfway full perhaps, Ja. and then they wait for that new time and date, and then the petrol station owners just once again make so much more money, isn't it? Dis mos nie eties om dit te doen. Where does Dit is the mos nie morality eties om lie dit- here? We're not saying that it is the case with certain service stations, Ja. but why is it always that before the petrol station, before the petrol prices go up, there seems to be certain petrol stations that all of a sudden now have run out of diesel, all of a sudden now have run out of petrol, they're waiting for the deliveries. Dis Sorry. baie interessant. Dis baie We've interessant. seen this happen a couple of times. Ja, dis nou 'n nuwe een daai wat Yes. wat ek nou nog van tevore nie gehoor het nie, maar ek hoor wat jy sê. Dis baie interessant. Laat weet vir ons wat dink julle? Do you know what I think can happen, should happen? I'm sure there's a regulator when it comes to energy or something like that. Ja. So shouldn't there be let's say there's a petrol station that doesn't have now petrol or diesel now a day or two before the petrol increases are taking place, that particular holding company of that actually brings out a press release and says Hulle behoort this eintlik. is truly the case Hulle that behoort these and eintlik. these and these petrol stations, specific petrol stations, currently do not have petrol or for that matter diesel. Of dink jy nie dit is die eienaar van daai stasie? Kyk, hy dryf handel onder een van die kenmerke. Dis reg? Of die eienaar nie sulke besluit op homself neem en dan sê my brandstof, my petrolstasie het nie vandag brandstof nie. Ek weet nie. Dis 'n baie interessante een daai. Ek het nou nog daai nie spesifiek van tevore gehoor nie. Ja. Maar daai het jy dit. Goed. Die ons kyk so baie interessant die Spur. Ja. Een van die baie bekende plekke, Spur Steakhouse. Yes. Ek was nie onlangs nog by 'n Spur nie, maar op 'n stadium was dit daarom een van die lekkerste kuierplekke wat daar was, die Spur. Yes. Maar ja, hulle interim dividende lyk my is het goed vertoon, het goed gedoen. Okay. So die Spur is regtig waar ek dink bly nog steeds van baie van ons mense se een van die gunsteling restaurante. Ja. Want hulle kyk vir almal. Jy weet, en daar is sekere goed by die Spur wat darm maar net lekkerder is as by ander plekke. Ja. Maar mense bly as jy sien dat in hulle finansiële verslae sê hulle
dit het goed gegaan met ons. So, ja, wat pleintjie vir hulle. Yeah, you know what I always remember about the Spur? I mean, the Spur has been in our lives since the early 80s. Lank al, ja. Early 90s. 90s, ja. And, you know, I remember when the first Spur opened up, it was this big sensation and everybody kind of went there for specific stuff. I know they introduced the hot rock. Correct. And they also had the specific milkshakes for the kids all that. Yeah. And then ultimately the Spur developed into this family-friendly, child-friendly restaurant. You know, when TV games came out, they brought out the TV games and speelplekke. So it was typically the place to go to in terms of a family. So the Spur has been around. No? Spur het ook, hulle het ook die heel eerste nachos gehad. Ja, met daai guacamole. Joh, dit was lekker geweest. Ja, ek onthou ons het in daai jare in Bloemfontein na die Alabama Spur toe gegaan. Right. Europe. Ja. Die een is so ver van daai plek af. Ai, die goeie ou Spur. Maar in elk geval daar's ander plekke wat ook die kolonel bly ook daarom een van my gunsteling plekke. Ja. Gaan kuier gereeld by hom. Ja. Goed, Kaufeee nog, het jy nog enige ander inligting daarso? No, at this stage there's just negative news in the Namibian today. Obviously we all know about the Rundu incident. Then they're talking about mass evictions loom at the nurses' homes. The Ministry of Health and Social Services is set to conduct mass evictions at the nurses' homes in Windhoek, citing these units are uninhabitable for humans. Do you know those flats at the... Ek weet presies waar we praat. I think they are at the Windhoek West. By die hospitaal. Yes. Centraal Hospitaal. So now, typically what has happened here is that these units have not been upkept. Yeah. These units have not, there was no maintenance on these units and whatnot. There is a police flat or block of flats in Pioneers Park, very close at the Baines shopping center. That building is falling apart. That building is absolutely falling apart. So here we go, here we have it. Hundreds of people living at the nurses' homes in the Windhoek Central Karatura intermediate hospitals will soon find themselves homeless if an eviction plan is implemented. Maar dit is interessant as jy dit lees. Nurses' homes. Yes. The very people that care for the sickly and the sick and the needy in hospitals. Verpleegsters. Die tehuis vir die verpleegsters, die woonstelblokke vir die verpleegsters. Wat sorg vir mense, pasiënte in hospitale se plekke is in so 'n toestand, dit val uit mekaar uit en hulle kan nie meer daar bly nie. Ek bedoel ek probeer die twee bymekaar bring. Ja. Ek probeer die twee bymekaar bring. Jy weet, dit sal seker wees soos brandweermanne wat een van die dae dalk in tente moet bly omdat hulle nie hulle eie blyplekke by die brandweerstasie kan onderhou nie. Of daai tipe van situasie. It's a chain reaction. So the state hospital is falling apart. Yeah. So now we've got the people that are in the state hospital that are basically the ones that need to look after the patients, you know, do health care, all that kind of stuff. Their homes are now not being upgraded in. So now that the nurses' homes are busy falling apart. So this is the chain reaction. Everything is just going to be falling apart. Weet jy Kaufeee, nou dat jy dit sê, so in einde van verlede jaar, oor die Kersseisoen, kuier ek nou daar onder andere in Bloemfontein. Ja. En nou vertel die mense vir daar in Bloemfontein, dat die werkers, jou munisipale werkers, kry oortyd en word ook ekstra betaal vir vullisverwydering. Ja. En veral die plekke waar dit nou baie opgehoop het met die tyd saam. Dis reg. Okay? Maar nou, in die koerantartikels word daar geskryf dat die ekstra betalings is en word nog steeds gedoen ten spyte van die bankrot situasie van daardie provinsie. Okay. Maar die werkers versuim om hulle plig uit te voer. Yes. Met ander woorde, ons kry salarisse, ons kry ekstra, ons eis vir ekstra geld, vir kwansy se ekstra tyd, maar geen diens word gelewer nie. So dit gaan my verstand te bowe. Maar in elk geval,
Dit is blykbaar hoe dit is. Ons moet seker ook kyk wie's nog daar. Yes, so it seems that our internet speed is beter geraak. Sped up a little bit. Goed. Karretjies Carson sê fuel rod, hy verwys natuurlik na die dienststasie storie. Ja. Rousseau Hill, ons contributing chef, hy sê môre weer 'n warm dag in Las Palmas. Ek hou altyd daarvan as Rousseau ons so op hoogte hou. Ja. John Fiddler says Kaufeee had some pretty messed up teachers who took great pleasure in dishing out corporal punishment. You're absolutely right. I'm not going to hammer on this. I know how it affected me, but yeah, I just don't have any regard for that. Any regard. So we'll leave it at that. Ja, daai debat gaan nooit einde kry nie. Yes. Daai debat gaan nooit einde kry nie. Was 'n goeie pak slaap sy tyd die regte ding gewees. Jy weet. Daar's 'n klomp stories daaraan. Dis dieselfde soos die ouens wat sê, was dit regverdig geweest om jong seuns, jong manne destyds te verplig om weermag toe te gaan en so meer. All that kind of stuff. So dit gaan net nooit ophou nie. Kaufeee, wat se advertensies? Ons het kyk, wat sê jou lysie? My lysie sê vandag, ons het die smalls natuurlik. Ja, kom ons kyk. En dan het ons ook vir Nico's. Nico's gee vir ons elke dag hierdie wonderlike plekkie om uit te sê. Ons wil net sê vir Nico en sy span baie dankie Nico. Ja. Jou plek is absolute magic. We absolutely love it here. Ons kyk lekker koffie is great, julle stuff is great. Onthou julle moet nie weggaan nie. Kaufeee moet nog vir ons vertel van ons kompetisie wat hierdie week begin, maar kom ons sê gou eers vir Nico dankie. Ja, so dan gaan ons Ilova. Die vir julle wat wil gaan kamp daar by Henties Baai se wêreld. Skakel 081 4477968. Ek wonder of mens of dit teerpad is tot by die kampplek. Was daar baie grondpad. Want ek wil nog steeds met die motorfiets so 'n kamp toer trip aanpak. Met so 'n klein tentjie. Ek het. Ja. Jy kry daai klein tentjies, those little ones that you can just like so pop heeltemal reg. Ja. Heeltemal reg. En dan vir die van julle wat nodig het dat julle soort van bietjie huis skoon maak soos hulle sê. Ja. Daar julle kan skakel vir Wiek by 081 565 4901. Ons moet dalk vir Wiek eendag hier kry. Dat hy met ons kom gesels. Oor so in die algemeen. Ons het al baie gepraat oor personal empowerment. Daar's 'n kursus. En of 'n persoon wat julle kan skakel, Marlene by 081 720 4549. 08172044549. As julle meer wil weet oor daardie kursus. En dan Andre, jy het ons gepraat van Andre. Ja. Ons het vir Atsie baie dankie vir Andre, hy is van F1 Auto Traders. Hy maak dit moontlik dat ons koerante kry. Now, do you know what I like about Andre van Zyle's approach to buying and selling cars? Vertel It's my. by all means, you know, in the past we drove around and we went to auto car dealers and looked in the showrooms and all that kind of stuff. But technology has developed into, you know, we are able to now buy and sell online, offline, all that kind of stuff. You know, the nice thing about, I think, F1 Auto Traders, Andre's approach, is that you're sitting with a vehicle, you basically contact him, and he comes and looks at the vehicle, he gives you the professional advice right where you are, at home or at work or wherever you may be, you meet him somewhere, he gives you his personal and professional opinion, and from there on, he endeavors to go and find a buyer for your car. You can even go to him and say, okay, now I want to buy a car. My need is I'm looking for a bakkie. It has to be a 2x4. It must be a single cab, must have a canopy, so you can give him your specifications, and then he goes into the market and sources one for you. Maar dis presies ook waarvoor InfoStream daar is. Yes. Hierdie advertensies, kom ons vat hierdie ene byvoorbeeld. Daar het ons vir iBit F Agri. Yes. Telefoonnommer 0814762282. You can do the same. Jy kan 'n skakel en jy kan selfs
jou eie advertensies daar plaas vir goedere wat jy in belang sal So it's not completely, Ibid Agri is not only a auctioneering or auction platform, it's a platform also where you can go and list your stuff that you want to sell. It's also a platform where you can go and have a look what is available, and we'll post you the link in the next couple of En months. daai advertensies wat ons nou vir julle wys, is regtig bekostigbaar. Op hierdie stadium betaal jy R50 vir elke keer wat ons dit wys. Right. En as jy natuurlik elke dag adverteer, dan aan die einde van daardie maand kan jy lekker by ons kom gesels. Yes. Gepraat van die einde van die maand. Dis nou môre. Maar dan begin ons in die nuwe maand, Maart maand begin ons met 'n splinternuwe kompetisie. Yes. Vrydag. That's correct. Vertel ons. So it's going to happen once a month on a Friday. So we're letting the cat out of the bag now. Wel, dit is al maandag. It is Monday. Dit is maandag al. Okay, so we are going to have one particular Friday every month. And because remember a couple of weeks ago we had the Braaibroodjie competition where it was Wynand Reed, it was Julia Binger, and it was also Chef Andre. They made those braaibroodjies. Ja. And that particular show was actually such a success that we had requests that came in and saying, but can't we have these braaibroodjie competitions on a regular basis? So we've taken a decision that we are starting the monthly braaibroodjie competition where you can go and you can challenge each other, either as individuals or perhaps even as intercompany departments or even as organizations that go and challenge the other organizations who might be in the same industry or not. And you just let us know that you've got a competitor that you would like to enter and register. It's going to cost that braaibroodjie braaier, male and female, whoever, of course. So if you've got a braaibroodjie, wat noem jy dit, expert, you can enter him. The entry is will cost 1,500 Namibia dollars per entry. And then you join us here on that particular Friday here at Nico's Pub and Grill. And then they're going to do the braaibroodjie braai-off, if you like. Yeah. And what's really cool about this, you know, it's not following the dead normal kapana competition of rib competitie of wors competitie or something. It's going to be the braaibroodjie competition. Sal 'n ou daai braaibroodjie meesters. Ja. Hulle sal seker nie chefs genoem word nie. Hulle is meesters. Hulle is meesters. Ja, I think so. Ja, want kyk, dis as jy nou praat van iemand wat toertjies doen. Yes. Of iemand wat vinnig is met sy hande. Dis 'n goolkunstenaar. Yes. En ek dink die checkers braaibroodjie meester. Ja. Andre. Yes. Was nie 'n chef nie, hy's 'n goolkunstenaar. Right. Hy was definitief nie ek sal nie die braaibroodjie meester noem. Yes. Ek sal hom die braaibroodjie kunstenaar noem. Want hy het ook met so 'n boksie gekom en toe hy hom oopmaak het daar nie 'n haas uitgekom nie, daar het 'n checkers broodjie uitgekom. So ek dink ons met daai mense gaan ons van af noem die braaibroodjie meesters. Now what's really cool about this, it is obviously InfoStream Namibia, what we endeavor to do is to motivate people, promo private enterprise and all that. Dis so tipe van 'n span ding. Ja, dis net 'n fun ding, 'n fun span ding. So you enter your braaibroodjie master, and then what you can do, you can also send your let's say your the company's people around, and they can book a little or have a little table here at Nico's, and they are here to support their braaibroodjie meester. Ja, dis amper so 'n spanboek. Jy weet. Ja. Niks so lekker as 'n broodjie om oor te gesels. And that on Fridays. I mean, that's going to happen on Friday mornings here from about 10 o'clock in the mornings. So if you are watching InfoStream at this point and you would like to enter your braaibroodjie braaier together with your team to support, then please do so. Just contact us at InfoStream Namibia or go and speak to your marketing division or your HR divisions. Maar as jy hulle ook nie wil nie, dan stop dit nie vir julle om deel te neem. Yes. Jy kan 'n pel vir jou kry en sê luister, in 'n maatskappy
Maar wie wat is lekker? Right. Kom ons sê bijvoorbeeld ek en jy werk vir 'n maatskappy, Massey Ferguson. All right. En ons twee besluit ons gaan nou die braaibroodjie meesters word Yes. van hierdie trekkermaatskappy. Okay. En dan gaan ons ander kollegas gaan hom lekker jaloers wees as ons daai broodjie kompetisie wen. En dan gaan dit hulle aanmoedig om ook in te skryf. Yes, Ek absolutely. sê altyd partykeer inisiatief begin sommer daar op jou tafel. Jy moenie altyd deur jou HR gaan. Ja. Jy weet. Ja, natuurlik moet hulle ook doen wat hulle moet doen. Right. Maar ek dink hierdie kompetisie is sommer lekker tussen pelle. Maar daar's 'n vraag wat ek het, Kaufeee. Okay. Kan 'n mens 'n lekker braaibroodjie saam met 'n koue bier geniet? Absolutely. Dis al wat ek wil weet. Want kyk, dis hoekom ons nou Vrydag is nou ek weet byvoorbeeld wat is my gunsteling as ek nou Irish koffie drink. Okay. Een van die goed wat vir my die lekkerste is saam met 'n Irish koffie. Lekkerste gereg is 'n koeksuster. Ah. Irish koffies en koeksusters is vir my absoluut wonderlik. So julle kan julle braaibroodjie vernuf kom afwys en daar sal ook daar natuurlik is daar bier en allerlei goed beskikbaar. Ja. So bring jou kollegas saam. Right. Dis tussen 10:00, maar maak dit 'n vroeë middagete. So dan kom kuier julle tussen vir 10:30 af tot so 12:00 1:00. Maximum 3 entries per Braaibroodjie Friday. And from what I understand, we already have 3 entries for this coming Friday, which I think is going to be the 3rd of March. Ja. Wel, ek kan jou een ding vertel. Ek het 'n boodskap gekry op my foon Right. van Pieter Senekal wat gesê het, wie kan ek skakel in verband met die braaibroodjie kompetisie die Vrydag. Okay. So ek het vir hom gesê ons span sal met hom kontak maak. There we have it. Hy het al klaar vir ons laat weet. Goed, dis baie lekker om te hoor dat die ouens daarin belangstel. Very excited. En ja, dit gaan net cool wees. Onthou net jou bestanddele is jou bestanddele. Is jou geheim. Yes. Wie gesels nog saam? Het ons nog mense Well, daar? Zelikotse say competition is a great idea for a team build, and that's exactly what we Yeah. want. That's exactly what we want. And obviously we're going to mention and also advertise your business for you on that day. So for example, it could be, let's say, certain insurance companies, could be certain healthcare divisions, could be certain sports people, it could be motor vehicle dealers, it could be property people. Enigiets. You know, Enigiets. there's space for everybody. En dan die lekkerte daarvan is Ja. dat Nico het gesê dat die finale wenner hierdie jaar van die braaibroodjie kompetisie, die finale wenner, die naam van die persoon, ons sal maar kyk of die naam van die persoon of die span is, gaan dan op die Nico's menu verskyn. Yeah. So this is how it works. Let's say, for example, we are running a braaibroodjie competition once a month, let's say until October. Then every winner of every month automatically is then going to be partaking in the big InfoStream Namibia braaibroodjie braai-off Ja. in November. Dit gaan wees 'n Tamai braai. It's going to be a very special event, Tamai braai, and ja. it's going to be a bigger event. So I think this area might be a little too small, but we'll work out the logistics with a lot of prizes Kan die and all that windhoekskou kind of gronde stuff. gebruik. Yeah, maybe something Ja, like zoiets. that. And then there we go. It's just a great idea. En that dis some of our people came up. Dis nie al nie. Die wenners, 2 kaartjies, die wenners van hierdie Vrydag. Hulle gaan entertain word by Shakies se den, Ja, by Shakies se losie vir die rugby. dit is reg. Ja, so Shakie het gesê hy staan in vir 2 kaartjies. As julle die Vrydag wen, daai 2 mense, 2 kaartjies, vir hom en sy vriendin of vir die 2 pelle of wat ek al, gaan Saterdag by Shakie se losie kuier. Daar's groot rugby aan die gang. Ons het al vanoggend van die rugby spelers hier gekry. Hulle het kom pap en eiers eet of wat het hulle kom eet? So iets. Ja. In elk geval. En hulle is al klaar besig om te oefen. So die Vrydag se wenners, 2 kaartjies by Shakie se losie. Ons sê baie dankie vir Shakie en natuurlik Nambro ook wat dit aan betref. That's right. So And lekker then pryse. please remember also that this week we've got a very special artist that's going to be joining us on InfoStream Namibia. We are going to be having no one else but Andries Botha,
with us. Andries Botha is coming up to Namibia this particular week. He's going to stay here for quite some time because he's also launching his new album. Ja. Andries has been on our show last year, and I must say, what a fantastic guy. What an artist, what a guitarist. Ja. And he's going to be joining us on InfoStream as from this week. Hopefully we'll have him a couple times on the Maar dit show. gaan lekker wees. Dan Oh, kan dit ek gaan baie tot lekker laat wees om slaap, dan kan ek bietjie laat slaap. Of Kaufee are kan bietjie going to- laat slaap. Ja. So ons gaan hom onthou hy's Woensdag by Andy's. So julle moet is he at Andy's this week? Ja, ons het ek gee gou weer vir julle daai inligting. All right. Hy's Woensdag 1 Maart is Okay. hy by Andy's. So julle moet maar seker maak dat julle ek dink nie julle hoef te die toegang is gratis. Yes. Ek dink nie julle hoef te boek nie, julle moet maar net sorg dat julle vroeg genoeg daar is. Hy tree op van 7:00 af. Tree hy op. So en dan die ander ding is ons het Julia het gesê sy sal vir ons die toerprogram ook beskikbaar stel. Right. So julle sal weet want hy tree op reg deur Namibia. So ons sal die toerprogram ook met julle deel. As julle hom dalk of as julle kyk en julle is nie in Windhoek nie. Ons praat nou van Grootfontein, Gobabis en by die kus en. Ons sal die toerprogram met julle deel so julle dit. Yes. Dan 'n spesiale uitsending ook die Saterdag. Oh, As yes. dit goed gaan. Ons moet net bevestiging kry. Let's not talk about it yet because Okay. we just need to Okay. do the confirmation. Goed. As die oomblik ons 'n bevestiging kry, gaan ons dalk in 'n ander streek kuier hierdie Saterdag, maar ons sal vir julle ook daarvan vertel. Right. Het ons enige laaste Kommentare op- kommentare? Zelikotse ons sê ons slaap al klaar laat. Nee. Ons werk ook hard Vrydag nagte en Saterdag nagte. Ja, ek wil nou net sê. Ja, dit is jy weet daar's mense wat nagskool werk wat ander dienste doen. Yes. So ek dink ons is in daai kategorie. Ek dink ons het dan ons jare gedoen van 4:00 opstaan, 5:00 by 'n radio-ateljee wees om 6:00 te begin uitsaai. Ja. I think we had our fair Nee, share. ek Isn't kon this onthou. much nicer? Nee, ek onthou ek praat van 'n klompie jare wat ons in televisie deurnag gewerk het. Deurnag. Jy uitstap by die televisie ateljee in Auckland Park, sien jy die son opkom want jy het net soveel dae wat geboek is en daai drama reeks moet of vermaaklikheidsreeks moet klaar gemaak en verpak wees. Ja. So my jare in dae en nagte en naweke van deurnagwerk en vroeg en laat nag. Ek het my deel gedoen. Ja. So nou geniet ek hierdie tyd. Dis reg. Kaufee, ja, as daar nie baie ouens is wat saamgesels nie, dan moet ons miskien maar vinnig na die weer kyk. Na die weer kyk. Let's have a look at the weather for tomorrow, the 28th of February. The interior, according to the Met Office, partly cloudy and very hot in the Karas region, that's in the south, and also the southwest. Elsewhere, partly cloudy and warm to hot with a few isolated thunder showers. Scattered over the central northern regions, windy weather will persist in the interior. The coast partly cloudy and mild to warm with a wind moderate to fresh southwesterly. Then looking at the minimum and maximum temperatures, we don't have all the towns for you today, but let's have a look at the major centers. In Windhoek, 28, then at the coast, Walvis Bay 23, Swakopmund with 20, Luderitz with 29, and Oranjemund with 28. Then Katima Mulilo 35, Ondangwa 36, Otjiwarongo 32, and then the rest of the south we don't have any info for you, and also the east, Gobabis by Tupos, het ons van die weerkantoor geen informasie tot nou nie. Dis I wonder interessant. what that is. Maybe Ja. their systems are down. Ja, or interessant. Ja, ek wonder want dit is die afgelope tyd is dit nie aangepas nie so. Yes. Maar dit is nou ook soos wat dit is. Goed, môre Dinsdag, die 28ste, die laaste dag van Februarie. Dan is dit Maartmaand. Kan jy dit glo? Ja. Die jaar laat nie op hom wag nie. No. En ons sê baie dankie vir almal wat deelneem, almal wat kyk, almal wat na die tyd gaan kyk en dan ook saam gesels. So ons waardeer en ons geniet dit baie goed. Reg, ek dink ons is eers dan gedaan vir vandag. It's our Monday on InfoStream Namibia. We'll see you again tomorrow, the same time here on our Facebook page. Also remember,
that if you've missed a show, you can, and you don't find it on our Facebook page, it should be there. You can always go to YouTube, just go and look for our channel, InfoStream Namibia, and you'll find all of our past shows that are archived there. So thank you very much for joining us today. Thank you very much for supporting us. And I think from Dirkas and myself, that's it. Tot môre. Bye. Okay, bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.